Ek wil gou met jou iets deel wat ek hierdie week gehoor het en vir my so kosbaar was en miskien het jy dit self gehoor. En dit is, baie keer kom ons in situasies en in omstandighede of op uitdagings, maar ons koppel in negativiteit daaraan dit, sodat ons nie die uitdagings, die probleme of wat ook al kan oorbrug nie. Want ons is mos maar mense wat maar byvoeg. Daar is vir my uitkomst, maar ek kan nie die lig aan die einde van die tunnel sien nie. Daar is vir my hoop, want die dokter het vir my 'n ligpuntjie gegee, maar kom, sê nou maar, dit wat hy sê is nie waar nie. My verhouding met my medemens of my familie, wat ook al, kan verbeter, maar ek weet nie of ons al kan verander nie. En so maak ons baie keer die maas in ons levens, dat het veroorsaak, dat ons nie positief kan vorentoe gaan nie, nie die uitdagings kan oorkom nie, want die maar bring 'n punt in die uitdagings en in die lewe. En so maak het dat ons net nie vorentoe kan gaan nie. Maar het jy geweet, God het ook 'n maar. Die Bybel sê in Romeine 8 vers 37, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaar deur hom wat vir ons lief het. So sy maar het 'n uitkoms. Sy maar het 'n oorwinning. Sy maar maak dat ek vorentoe kan gaan. Sy maar is dat daar altyd antwoorde is. So moenie jou maar vir jou uitdagings en dit wat jy in die sig staar sit nie, maar sit God se maar in dit, sodat daar vir jou hoop kan wees, sodat daar vir jou oorwinning kan wees, sodat daar vir jou vrede kan wees. Maar, ek hou van daai, maar in hom, maar in al die dinge. Wat se dinge? Al die dinge, sê hy. Alles. Maar in al die dinge is ons meer as oorwinnaar deur hom wat vir ons lief het. Mag jy oorwinning kry, mag jy vrede kry, want in al die dinge, deur hom, het ons die krag wat ons nodig het om te kan aangaan. God bless.